Chris. Julle wil nie weet waar ek waar gedink, my broer. Julle wil nie weet waar ek waar gedink, ek kou. Is die maar julle weet, Chris die kont. Nee, choke dit man, waarom is hulle so ernstig man? Ze hulle op ernstig is en frustrasies het man. Kalmeer man, ek choke net, relax. Ayo guys, welcome back to Rob Reacts, my mense. If you're new here, nee, make sure to subscribe, leave a like, and definitely my mense, nee. Julle wat sê ek van definitely. Turn on that post notification, man. My jene, man. Gaan julle weer julle so laat sukkel. Maar kyk hier my mense, man, vandag drop ons 'n album reaction. Wie ek en album reactions is mos die broese nie, verstaan jy? Ek hou nie weer van album reactions nie, man. Is so lank, man. En om die riding te werk, my bro, is so baie tyd, man, verstaan jy? Wat my mense. Ek hou nie van 'n promise maak en dan keep ek dit nie, verstaan jy? So let me show y'all today, man, wat ek gaan uitkyk, man, verstaan jy? Ek moet by julle. Daar is het nou, waar sien julle hom nou, my bro? So vandag kyk ons 'n album uit van Ethan Stols, mense. Hope, Faith, Success, my mense. Julle ken wie's Ethan Stols is. Ek hoef hier die man 'n introduction vir julle te gee nie. Verstaan nie? Van as ek begin sê om te sê, man, hy's met Tannie hy. 'n Man, hy lies soos 'n rap van hy's met Tannie hy. Sien julle as ek vir julle daai tipe lyrics spit, man, dan gaan jy weet wie dit, my bro. So mense, laat ek nie nog baie praat nie, man. Die boetie het vir my gesê as ek die ding gaan luister, ek gaan huil, my bro. So ek moet begin huil, my bro. Julle gaan vandag hulle sien hoe huil ek hier, my bro. Nee, as jy my bro, ek is stoic, my bro. Ek huil nie sommer nie daar. So, laat ek nie nog baie praat. Let me get straight into this video, my mense. Ons begin by die eerste track, Vir 'n Rede featuring Juice en JK the Rapper, my mense. Die track se naam is Vir 'n Rede. Hope vir sukses by Ethan Studio. Scary. Yo, Vir 'n Rede, scary. This you? Salute ya, Ek het 'n stom in my gat hier. Salute ya. Salute ya. Salute ya. Salute ja, boeta, salute ja. Laat ek julle gou terugvat. 24 June 98, binne in St. George's. Die dok sê vir my ma, sien sy fout binne haar organs. Like why would you just opt for an abortion? 'Cause one of you won't make it if we don't use the right precaution. Die keuse wat sy maak is too important. Van die lewe van haar laaitie is important. Like wat as sy 'n dag voor 'n mic staan en record it? Like wat sou dan gebeur van wie sou praat dan van die Noorden soek en laities aan. Wag my bro, ha man, Ethan man, my bra man. Wag. Dis is mense, hoeveel keer moet ek vir julle sê? Ethan is 'n bro wat gaan vir jou, hy vat jou weg, my bro. As jy gaan die lyrics luister, die boeta gaan vir jou 'n storie vertel wat relatable is. Van peeps hulle nou eintlik wat die man vat ons terug toe sy Zali besig was om te kram met hom, my bro. As ek dit reg interpret, but let me run it back though. Ja, Ethan se mos so met die eerste track dalk vir 'n rede. You get me? Se mos so met die eerste track, my bro. Salute ya. Okay. Laat ek julle gou terugvat. 24 June 98, binne in St. George's. Die dok sê vir my ma, sien sy fout binne Kom maar vir julle terug. 24 June binne in St. George's 1998. Die man is gebore seker 1998. My broer, correct hulle my if I'm wrong. Man sê die hospitaal wat die man wat vat julle terug na die geboortedatum toe. Ja. Die man vat julle terug na die geboortedatum toe. En julle kan sien om te sê, bra, jy deel baie, my bro. haar organs. Like why don't you just opt for an abortion? 'Cause one of you won't make it if we don't use the right precaution. Die keuse wat sy maak is too important. Van die lewe van haar laaitie is important. Like wat as sy 'n dag voor 'n mic staan en record it? Like wat sou dan gebeur? Ja, sorry ek post baie, maar dis diep, my bro. Man, hy is met Tannie hy. Sien wat die man se tannie gemaak, my bro. Dis diep, diep. Ek verstaan hoe, my bro. Ek verstaan hoe die manne begin trane stort, joh. Van wie sou praat dan van die Noorden soek en laities aan die gun vat net vir tekkies wat sy ma nie kon afford it. En in die tronk al het die man alweer soos Jordan. Wie gaan praat van al die guys wat in die grond is? R.I.P. Junior, go you short but koppel kiesie kramatosa dan sien kon. Dis R.I.P. Junior, go you short, my bro. Ek hou jou short, my bro. Dit is groot respek, my bro. En ek is bly jy hou daai man se naam lewendig. Ethan, my bro. Keep it in your ribs, dog. R.I.P., my bro. The goat himself. Kies wat sy ma nie kon afford it. En in die tronk al het die man alweer soos Jordan. Wie gaan praat van al die guys wat in die grond is? R.I.P. Junior, go you short, but koppel kiesie Kramatorsa. Dan sing ons nog 'n ronde. Vir 'n kal het gaan nou met liefde en supporters. Van ons kom altyd swak wanneer dit ons is. God het my rug vir alles wat ek op my rug dra. God staan by my kant en hy is hoekom ek altyd op staan. Ek het meer dan my, ek weet wat ek moet doen. Hey, Het gaan nie net om myself nie, want daar is 'n groter doel. Ek is vir die rede hier so. Oh, wait, man. My phone lê hier, my man. Ek kan nie nou optel. Voor die regte rede is hier so. En ek voel het in my hart. Daar's 'n change in my hart. Daar's so baie mense wat het nie gemaak het. Ek doen het vir my broers wat te vroeg gemaak het. Ek sorry, my braak al. Ek moet klaar maak. As so baie mense wat het nie gemaak het. Hy nog nooit de kans gekry nie om te wys wie sy nie. Ek weet God is nog nie klaar met my nie. That's why ding is nog nie naby my nie. En ek verstaan dit maybe as die plan nie net beraam vir my nie. Okay. Maybe is Okay, sorry, wag, wait. Hy was Choose, hy was Ethan, dis JK the rapper. So dis die nuwe ouens. Ek het vir Ethan self gesê, my bro. As jy gaan mense op die album sit, dan beteken dit jy fuck met die way daai mense rap en musiek maak. En as Ethan 'n mens is wat regte musiek maak en nga musiek maak, dan obviously gaan die man nie vir ons lieg nie. So kom ons hoor by JK the rapper. Moet ons die manne disqualify van die album af of hoe gaan die manne maak? Wie dit tel? Ek weet God is nog nie klaar met my nie. That's why ding is nog nie naby my nie. En ek verstaan dit maybe as die plan nie net beraam vir my nie. Maybe is daar 'n paar babies, 'n paar lighties, 'n paar ladies, superstars, 'n paar Jay-Z, paar Beyoncé's in love crazy. Wat moet luister na my baas daily. That's why klou ek net aan die naam soos 'n swag baby. En as die lewe jou verkraag lately, onthou every bumpy road, man, it start shaky. Dan raak het smooth, boxing cabana juice. When you don't know what to do and who to choose, go to God, baby. En moenie laat omstandighede jou laat swak lykie. Alles is tough, byt vas, don't give up, kykie. Laat hulle lag, lag het af, jy Maar bro, ek vind hoe die boeta die rhyme scheme hoe, verstaan jy? Die ram om te switch van Engels na Afrikaans toe en dan los dit vir my ruimte om kan 'n rhyme in te gooi wat is van. En hy rhyme die ding en dit maak sin wat ek sê, so. Hy is wel. Sê. When you don't know what to do and who to choose, go to God, baby. En moenie laat omstandighede jou laat swak lykie. Alles is tough, byt vas, don't Go to God, baby, en moenie laat omstandighede jou laat swak lykie. Baby, lykie. Hy rym, my bro. Hy's crazy. Okay, give up, JK. Kykie. Laat hulle lag, lag het af, jy's enough, my G, you live once. So gee jouself 'n pap, baby. En moenie ophou hustle, bly in die skag, my G. Alles jou bene swak, sal jy aanhou stap, my G. Van al die diere wat jy soek, sal jy moet trap, my G. En moenie rondom jou kykie, man, kyk vas, baby. Kyk vas, baby. Kyk nie rondom jou kykie, man, kyk vas, baby. Kyk vas, baby. Kyk nie rondom jou kykie, man, kyk vas, baby. Kykie. Ek het meer dan my, ek weet Juice wat ek man. moet doen. Het gaan nie net om myself nie, want daar is 'n groter doel. Ek is vir die rede hier so. Voor die regte rede is hier so. En ek voel het in my hart. Daar's 'n change in my hart. Daar's so baie mense wat het nie gemaak het. Ek doen het vir my broers wat te vroeg gemaak het. As so baie mense wat het nie gemaak het. Hy nog nooit de kans gekry nie om te wys wie sy nie. Ek sê mos nou, my bro. Maar wait. Kykie, vir 'n rede. Dis Boeta start dis album strong, my bro. So klaar van die get go af start die Boeta die album. Okay, ek proef vir 'n rede. Jy kyk, jy is die nuwe man hier. Ek ken vir Eden en vir Juice. Jy okay, hy's geproef, my bro. Nee, regtig hoor, bro. So kykie man, sien julle album aan. Hy album is beplan agter, man. Ek sien mos nou. So van hy tracks kom nou maklik op die, what you may call it, fucking thing, man, bro. Deluxe, man, verstaan jy? Want die moet het gepraat van 'n deluxe. Maar julle gaan hy kom sien, man. Ons gaan maar sien of het gaan so is. But anyway, kykie man. Next track. Oeh. Hoe gaan ons maak? Track number 2. My rug is klaar lam, my bro. Tweede song, my rug is lam, my bro. This you? Salute ya. Wat maak jy op dit? Ja, salute ya. Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my kasie is? Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my kasie is? Salute ya, ja, salute ya. Hoe, hy is wat my vraagie is. Ek wonder wat fout met ons nasie is. Ek bid net vir hoop dat daar 'n kansie is. Kyk net hoe stout ons generasie is. Wag, hou vas, my sien ek gaan vir dit. Hoe kan die leer met 'n broer wat lê op sy ma se rug? Daar is die fout met waar hy bly nie, kyk. Ek sê my sien dan gaan vir dit. Hoe kan jy lê met 'n broer wat lê op sy ma se rug? Jesus, bra. Jy beef baie mense, my bro. Ja, ek het met, maar hoe verwag jy, hy gaan staan as hy dan staan vir niks? Ja, ek weet dit, dit is moeilik, ek verstaan dit is. Maar weet jy, sien alleen nie, ek is saam jou sus. Want die kind se pa nie, ek kan nie vind. Brother, gaan huis toe, man, die see brak al dun. Ja, salute, ja. Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe, as jy nie aan jou tannie dink? My bro, to be completely honest with you. Die track klink vir my soos 'n track van Master Max goed, my bro. Die klink exactly soos 'n track waar hy boetas gaan mee voor in dag kom. Die spesifieke track. Hulle kan self ook kom luister. Gaan luister hy man, gaan luister reg op weer die track. Die klink vir my soos 'n so tipe naam, man. Want die kind se pa nie, ek kan nie vind. Brother, gaan huis toe, man, die see brak al dun. Ja, salute, ja. Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe, as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my gasie is? Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe, as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my gasie is? Hoe, ja, salute, ja. Bro, jy wil aan nou shoot, shoot. Aan nou op die hoek of op die stoep, stoep. Jy voel seker cool, cool. Van die loop op met 'n pew, pew. Wie is hy? Woe, woe. En ry hy saam met Choo, Choo. Wees 'n man en moenie chunky, bro. Jy word gewas hier al die one en twos. Jou broer se volg jy op met jou besoekie net jou tannie, bro. Jare Susie toe jou tannie mos praat. Jare bro, toe was jou oor kak, man. En nou sit jy in die jungle gym. Weet jy wat is in die jungle land? Jare Susie toe jou tannie mos praat. Jare bro, toe was jou oor kak, man. Hoe kom jy uit en doen nog steeds dieselfde ding? Waar is jou schooling, bro? Like wat is die principle? Ja, salute, ja. Hoe kan jy sê is my ma se kind? Kyk, jy, waar is jou skoling? Waar is jou principle? Hy is 'n paar daai, man, bro. Verstaan jy? Wat is jou principles, my bro? Vat jy terug na waar is jou skoling? Verstaan jy? Ons praat te goed wat die sin maak nie. Ek sê, "Wait, ja, hulle moet maar vir my verskoon, man." Whenever my plakkies op begin trek het, daar raak ek begin bewegerig weg van die kamera af. As sien ek met julle op 'n ander tyd weer, verstaan jy? Oh my Hoe, as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my gasie is? Hoe kan jy sê is my ma se kind? Hoe, as jy nie aan jou tannie dink? Hoe kan jy regtig my gasie is? Hoe Kyk, hoe kan jy my gasie is as jy nie aan jou tannie dink nie, my bro? Ons is die brassie. As jy tipe van hy tipe niggas is ons die brassie. Jy hoor wat sê die boeta. En nou wat kyk jy mense, hy was track number 2, my bro. Track se naam is Hoe, verstaan jy? So nou gaan ons na track number 3 toe, kan nie so leef feat CDK. CDK, wie sê, my bro? Kyk hier. Dis track number 3, kan nie so leef van Ethan en CDK. CDK, wat is jou regte naam, my bro? CDK. Wag, wat is jou naam, my bro? Chris. Julle wil nie weet waar ek waar ek dink, my bro. Julle wil nie weet waar ek waar ek dink, ek kou. CDK. Maar julle weet, Chris die kont. Nee, choke dit, man. Waarom is hulle so ernstig, man? Ze hebben op ernstig en frustraties het, man. Kalmeer, man. Ek choke net. Relax. Salute, ja. Salute, ja. Salute, ja. Kan nie so Kan nie leef. so wees, het kan nie so wees. Het kan nie so Dis leef, definitief het kan nie waar. so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so wees, het kan nie so wees. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Nog nooit gaan ek lekker voel as ek nie kan praat oor dinge wat die happen nu. Die Ah! pyn in my hart wat ek ook het, my bro, is crazy. 'n 14-jarige leit die word daar geskiet daar by die fletse, bro. Like voor sy mammy se plek, my bro. It takes a village to raise a child to protect them too. Nou hoe is die reg, my bro? Hy is wat my vraag is, wat maak is. I can't just look past this. Hoe kan my arms gevou is? My hart gaan uit vir sy ouers, want ek weet dat die wonde nog rou is. En ek wil net vir Elton dankie sê daar waar hy nou is. Vir al hy talks, want is deur jou ook waar my uncle nou is. Vandag is hy man op sy fam gefokus. Met sy eerste baby girl, haar naam is Riley. Kyk die damn, sy is oulik. En understand and know this. Al gaan die deur 'n dal van dood, skade weer God het 'n plan, onthou het. Salute, ja. Nou, Ethan, respect, dog. Ons kan nie wegvat van jou pen game, my boetam. Jy praat nou, jy is nou 'n man wat nou regtig waarheid praat, bra. Jy skryf vir ons 'n storie, jy skryf vir ons shit wat sin maak, man. You get me? Jy verstaan wat ek sê? Jy skryf shit wat sin maak, my bro. En ek love hy van jou, man. Hy is nou een ding wat ek weet coming into a Ethan Stols track. Nee, die boetie skryf uit die hart uit, bro. Hy lê hom vir jou neer net daar by trek. Jy gaan hom feel, man. Die man praat die waarheid van die kassie, man. Verstaan jy? Kan nie so wees, het kan nie so wees. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so wees, het kan nie so wees. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Ag, wait. Het kan nie so leef, het kan nie so leef. Nou hier raak het persoonlik, nou bou hoe swak my geloof is. Bid ek vir die safety van my dogter soos sy by die skool is. Vader, verlos haar van die bose, van diegene wat verlei word deur versoeking. Sny hulle spore van Vader, hulle is verlore. Die lewe is 'n wrede plek so bedek. Net hierdie woning, die kleintjies in elke skool en wil ek net tot die voorbring gebed. Is net 'n oomblik en fek, weet ons dat met gebed is alles moontlik. Ek het geen woorde. Like wat gaan aan hier in die noorde? Preach, boeta. Preach, my bro. Ek sê preach, my bro. Ek kan jou niks sê nie, my bro. Dis nou die man se ding, my bro. Hy het my sommer op hier kom. Hy moet daar preach, my bro. Man, die man gooi 'n gebed oor sy kind, my bro, om te sê hou hom net safe waar wat hy is by die skool, man. Verstaan jy? Jesus. Vader, verlos haar van die bose, van diegene wat verlei word deur versoeking. Sny hulle spore van Vader, hulle is verlore. Die lewe is 'n wrede plek so bedek. Net hierdie woning, die kleintjies in elke skool en wil ek net tot die voorbring gebed. Is net 'n oomblik en fek, weet ons dat met gebed is alles moontlik. Ek het geen woorde. Like wat gaan aan hier in die noorde? Julle moet kop kry. Hoe kan jy 'n minderjarige diep in die bos lei en hande op 'n kind sit wat net skree los my, los my? Weet jy, dit skok my. Hoe 'n misdadiger vrygelaat en raak op bail met 'n smile op hom gesig terwyl die familie nog huil. Kyk jy die way moet stop sy. Hoe maak jy dan staat wanneer die stadion dan ook vuil? Wat sou ek doen in 'n situasie? Ek hoop is niemand vaag nie. Moenie vir my uitdaag nie. My bro Ethan, my bro, luister wat ek vandag sê, my bro. Word 'n politician, man. Sy praat waarheid, want ek kan sien sy is for the people, man. Verstaan jy? Raak 'n politician, my bro. Sy is for the people. Sy is nou 'n man wat ek weet sy gaan doen wat reg is. In jou raps hoor ek hy ding. Ek kan jou nogals in die parlement sien, my bro. As ek 'n foto van jou kyk en met hom sê, nee, die boeta hoort in die parlement, my bro. Want sy is vir die people, man. Familie nog Het parlement, huil, man. moet stop sy. Hoe maak jy dan staat wanneer die stadion dan ook vuil? Wat sou ek doen in 'n situasie? Ek hoop is niemand vaag nie. Moenie vir my uitdaag nie. Moenie nog by my. my vra nie van jy sal nie verstaan nie. Van dan raak ek befok in my kop, dan raak ek tati nie all the way daar nie, niks gaan baat nie. Want as dit kom by my skoolgasie, gaan ek nie praat nie. Ek gaan nie stil kan staan nie, ek gaan nie rus of slaap nie. Ek gaan jou naam van die hart afhaal, jy het nooit bestaan nie. Ek hoop dat jy verstaan nie. Ons kan nie so wees, ons kan nie so wees. Ons kan nie so leef, ons kan nie so leef. Ons kan nie so wees, ons kan nie so leef, ons kan nie so leef. Ons kan nie so leef, ons kan nie so leef, ons kan nie so leef. Ons kan nie so wees, ons kan nie so wees. Ons kan nie so leef, ons kan nie so leef, ons kan nie so leef. Ons kan nie so leef, ons kan nie so leef, ons kan nie so leef. Ons kan nie so leef, ons kan nie so Sê wat jy sê, die kei los die gesin, want jy gaan my nou aan die slaap sing, my bro. Jy gaan nou sing dat ek begin huil, my bro. Ons kan nie so lewe, my bro. Ek hoor wat jy sê. Maar los nou eers die gesinger, my bro. Jy gaan maak dat ek huil, my bro. Want jy maak hom nou al hoe erger met jou adlibs. Verstaan jy? Jy wil hom nou al hoe erger maak, my bro. Ek wil hierdie man moet trane stort. Maar kyk, jy was kan nie so leef gewees, my bro. Okay, dis 'n ander klas album, my bro. Is feelings involved op die nommer. Ay, kyk jy mense, ons is hier by track number 4, Kap Net Aan vir GOSA. GOSA, hy is ook 'n nuwe bro, my bro. So ek het al reeds gesê, as Ethan sien hy nou wat DJ Khaled maak van Drake. I like what Drake like. No, I like what Ethan. Imagine. Hy kyk funny is. Maar anyway, kyk jy man. Die man 'n proof of Geo, my bro. Geo, my bro, jy beter jou eie game bring, my bro. Scary. Kap Net Aan, kom man, beweeg man, beweeg kou. Ek is Jy so moet net ongeduldig, gaan man. nie goed wat jy moes doen, win or lose, soos ek kap net aan. Ha? Jy hoef niks aan niemand te prove, my man se kan fok al die mense, brother, kap net aan. Van niemand worry oor hoe jy voel, nobody gives a fuck het jy, kyk jy kap net aan. See, they could never walk in your shoes, niemand kan staan soos jy kan staan nie, brother, kap net aan. Jy moet net aan gaan met die goede wat jy moes doen, win or lose, soos ek kap net aan. Jy hoef niks aan niemand te prove, my ma se kind fok al die mense, brother, kap net aan. Van niemand worry oor hoe jy voel, nobody gives a fuck het jy, kyk jy kap net aan. See, they could never walk in your shoes, niemand kan staan soos jy kan staan nie, brother, kap net aan. Ja, kap net aan. Ek praat met elke colored man of colored vrou, solank ek net een colored bou. Van ons kom van onder af, ek praat van die modder af. As jy kan staan op rainy days en as jy fucking tough, moet nooit die capabilities van 'n colored kind onderskat. So kom ons Nooit, koppel bro. krag van ons is nou op pad om verandering te bring en wat Hy is powerful. Moet nooit die capability van 'n colored bro onderskat nie. Kom ons koppel net krag, man. Sy kom met jou krag, ek kom met my krag. Ons koppel hy krag om te sê ons maak 'n different demon. Of hy is demon nie, maar verstaan jy wat ek sê? Ons koppel net krag. Basically kom ons staan saam, man. Okay. Ek sien die tipe number. Order af as jy kan staan op rainy days en as jy fucking tough, moet nooit die capabilities van 'n colored kind onderskat. So kom ons koppel krag van ons is nou op pad om verandering te bring en wat maak ons met 'n ding wat staan in ons pad. Vir wat wil julle ons kom vat? Hoekom moet 'n lightie aan die gun of van 'n nommer vat? Niemand kan ook slaap hier van die honde blaf terwyl hy en sy broers los op honde bars. Susie a man is meer as net 'n broer met 'n toe babbelan. Vir wat jy aan nou buitekant, aan nou op die blok. Vra jouself hoe sy lewe bietjie buitekant die blok. Wees innovative, dink dit. My bro, wat wil jy sê, my bro? Ah, man, James, man. Hoekom is julle aan op die straat? My bro, die fucking Eastern Cape raak yskoud. Sy gaan verkies om in die yskoue rond te dwaal, my bro. Nee man, kom uit die straat uit, man. Los die ding wat jy is koud, my bro. Wie hou van koud kry? Hoe jy van koud kry? Jy Eskimo. Jy's dom, los die ding wat jy wil 'n Eskimo is, my bro. Sy's warm bloedig, dog. Sy hoort nie om koud te kry nie. Sy is nie 'n mens wat gedesign is om koud te kry nie. Maar nou gebruik jy jou gebruike en nou voel jy om te sê jy kry nie koud nie. Jou bro, jou brein is dood gebruik van jou gebruike. So obviously, jou liggaam volg net aan deur die koue, want jou brein sê nie jou liggaam sy kry koud nie, but in actuality, as hy 'n woord is, sy kry yskoud, my bro. Sy bewe, normale man wat nou so by uitgaan, hy bewe. En nou weet die Eastern Cape, dit is gebewery daar, bro. Buitekant die boks en as jy wil hê dat dit moet change en change jy ook. Van ek weet dit is nie maklik nie, so broer, jy hou jou kop. Ek wil hê dat jy moet flop, bly op 'n pos. Jy moet net aan gaan met die goede wat jy moes doen, win or lose, soos ek kap net aan. Jy hoef niks aan niemand te prove, my man se kind fok al die mense, brother, kap net aan. Van Want niemand worry oor hoe jy voel. Nobody gives a fuck het jy kyk jy kap dit aan. Kap net aan, See, they bro. could never walk in your shoes. Niemand kan staan soos jy kan staan nie, brother, kap net aan. Jy moet net aan gaan met die goede wat jy moest doen. Win or lose, soos jy kap net aan. Jy hoef niks aan niemand te prove. My ma se kind, fuck al die mense, brother, kap net aan. Want niemand worry oor hoe jy voel. Nobody gives a fuck het jy kyk jy kap net aan. Away. See, they could never walk in your shoes. Niemand kan staan soos Kom jy jy kan ons staan hoor nie, wat maak brother, jy. kap net aan. Kap net aan, loop hoe kak het gaan. Bly gefokus op joune, hou net uit op die plan. Jy moet net kan verstaan, nie almal jou gaan verstaan. Jong kalm man, doen nie wat jy kan, glo in jouself en wie anders gaan. Behalwe jy jou Kille wat nee man, kom ek criticize lig op die ding. Die beat se tempo is vir my hopeloos te stadig, man, bro. As die ding bietjie vinniger gewees het, ek weet nie of hulle wil gegaan het vir die idee nie, maar die beat se tempo, as die ding bietjie vinniger gewees het, gaan het van my meerder geslap, but hy is my personal opinion. Gio, wat maak jy? Kom ons hoor. Fokus op joune, hou net uit op die plan. Jy moet net kan verstaan, nie almal jou gaan verstaan. Jong kalm man, doen nie wat jy kan, glo in jouself en wie anders gaan. Behalwe jy jouself, sit jou geloof in hy man na bo, dan gaan hy jou help. Blaas maar even skiet my, bro. Jongen, moet sê, jongen, mooi. Hey, moet maar my blaas laat skiet. So nooit meer, bro. Hy is verligting, hy dog. Anyway. As my crazy ook op myself lag, hey, kyk hier man, ek lag myself, man. But wake up net aan, dog. Verstaan, nie almal jou gaan verstaan. Jong kalm man, doen nie wat jy kan, glo in jouself en wie anders gaan. Behalwe jy jouself, sit jou geloof in hy man na bo, dan gaan hy jou help. Ek kan nie judge, ek het myself baie kak aangevang. Change is gesoek, nêrens gekry, ek het dit gevind toe ek begin het by my. Is dit Gio? Sy sê jy het baie kak aan baie aangevang, my bro. Wat het jy nou weer gemaak, my bro? Gio, ons gaan moet gesels, my bro. Wat het jy gemaak, my bro? Hy hoor jy het baie kak aangevang. Wat het jy aangevang, my bro? Jy jouself, sit jou geloof in hy man na bo, dan gaan hy jou help. Ek kan nie judge, ek het myself baie kak aangevang. Change is gesoek, nêrens gekry, ek het dit gevind toe ek begin het by my. Baie kak moes ek vir my, het dit laat staan en bely. Toe ek hier hang in die straat, toe sê my braas ek change. Ek moes baie verloor net om myself weer te kry. Jy kan nie vra vir verandering as jy dieselfde gaan bly. Sodra ek opstaan sê ek dankie dat die man nie is. Ek het gesien hoe ouens bestaan vir alles, val vir niks. Die straat het baie van ons in die mang Nee, en die kom sien julle hoekom sê ek die song is te stadig. Hoor jy man al asem as. Hy is moeg gerap op 'n stadige song. Hy is moeg gerap op 'n stadige song, maar daar kom hoor jy hom te sê die boetak hom. Ek kom al asem man. Van hy sê hy moet nie asemhaal nie, my bro. Hy moet hol. Maar hulle het seker gegaan vir die gerookte manne, nee. Hulle het seker gegaan vir Man nie hy. is, ek het gesien hoe ouens bestaan vir alles, val vir niks. Die straat het baie van ons Hoor. in die mang en die kus. So wie want toe we gaan van het as die waar af is. Away, Jy moet net aan gaan met die goede wat jy moest doen. Win or lose, soos jy kap net aan. Kyk wat ek nog gehoor, nee. Gio se was het geëindig. Maar toe gaan Gio se straight in die chorus met sy stem, toe kom Ethan bo op sy stem. Hoor ek het reg? Man, ek is spot on oor hy ene, nee. Ek is spot on. Mang en die kus. So wie want toe we gaan van het as die waar af is. Away, Jy moet net aan gaan met die goede wat jy moest doen. Hoor Win hom, or lose, man. soos jy kap net aan. Ek sê, Jy hoef niks aan niemand te prove. My ma se kind, fuck al die mense, brother, kap net aan. Van niemand worry oor hoe jy voel. Nobody gives a fuck het jy kyk jy kap dit aan. See, they could never walk in your shoes. Niemand kan staan soos jy kan staan nie, brother, kap net aan. Jy moet Okay, daai was kap net aan gewees, my mense. Kyk jy mense, track number 5, Bid vir my man, feat Cuban Links en ATM Taekwon, my bro. Daai is die bro se nou hier op die naam, my mense. So let me not spool my back uit. Let me go straight into this video. Of this track. Salute ja. Gents, man, ek wil hê julle moet Gents, ek wil hê julle moet my ophype met 'n track, man. Ek wil hê julle moet my ophype met 'n track, man. Waarom? Salute ja. Wat vir my? Julle. Hoe maak jy dat? My tannie bid vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family nie te loop op een dag kan jy druk op my. Staan op die rug van my. En iemand bid vir my. My tannie bid vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family nie te loop op een dag kan jy druk op my. Staan op die rug van my. En iemand bid vir my. Wag, hey, wag, jy vocalist of artist of rapper of wat ook al jy is. Wag, man. My tannie bid vir my. My tannie bid vir my. En hy sketchy shit. Hy. Ek gaan nie sê dit is shit, hy nie, maar hy sketchy, bro. Wey, ek gaan hom nou weer van voor af druk weer. Because I'm super impressed with this hook so far, bro. My God, bid vir my. My tannie bid vir my. Arr, yes, man. Wag, man. Aan my lewe, bro. Straight in die 10223.9797. Proe daar radio. Hey, al dit my gwang se kom maak maar hy. Salute ja. Salute ja. Salute ja. Julle. My tannie bid vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family nie te loop op een dag kan jy druk op my. Staan op die rug van my. Wat? En iemand bid vir my. My tannie bid vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family nie te loop op een dag kan jy druk op my. Staan op die rug van my. Ah, En iemand bid vir my. Jou sê my like eet en wat moet nie maak. Mijn dinge hier buite die lewe raak zwaar. Sien nu die light is net soet so mekaar. En hy is hier na. En ek is so bang dat ek val in hy gat. Van hy is wat ons van alles verwag. Hulle sien ons. Ek sê, wey, vreet hy beat, man. Staf hom in jou mond in. Vreet hom op, my bro. Wie is die? Sy own die beat, dog. Is Jonah. Sy het hom van Ethan afgeneem en gesê, Boeta, gee hom gou hier. Is er gou iets op hom? Hy ging hom weer terug. Hy kan maak wat jy wil met hom. Sy own die beat, my bro. En wat moet nie maak, mijn dinge hier buite die lewe raak zwaar. Sien nu die light is net soet so mekaar. En hy is hier na. En ek is so bang dat ek val in hy gat. Van hy is wat ons van alles verwag. Hulle sien ons in dieselfde graf. Sê my gou Boeta, nou wat moet ek maak? Wat moet ek maak? Cuban links, die way is dieper as rip. Ethan sy rips, I love die community. Die is vir peace en vir unity. As ek praat van 'n brother, that's you and me. I'm on with the same view as me. I'm on with the same view as me. Ek kan nie werk met mense wat werk in die movement nie. Huh? Ek is hier stupid nie. As jy nie kan sê dit is lief vir jou broer nie, dan is jy nie 'n broertjie nie. Ja, Nee. baie siekte stop. Ja, hulle skiet movies hier. As jy nie feel it, dan move ek hier. Sodra ek kap begin voel en sing. Worry my My Cuban tannie bid links. vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur Nou sien jy nou net hy ding. Dis ook 'n rede hoekom groter artists nooit kleiner artists wat gevaarlik is op 'n track van hom sit nie, want hy's bang. Hy mense kan vat hy song oor en dan is van ja, hy man mos ek op jou song kom. Kyk waar maak Ethan. Even though daai bro die chorus geown het, my bro. Het hy deurgekom in 'n way van way, kykie man. Dis mos ook my track die man. So sy kan nie vir my laat lyk so light op die ding. Ek gaan my game bring op die ding en hy het regtig sy eie game gebring op die ding. Maar as die stem gesit daarso. Hy man het gesorg om te sê, "Wey, kyk hier, jy gaan my nie outshine op die trekkie." Maar ons koppel almal krag op die trek. Ja, dit sien jy ons elevate dit. Ons my greatness, jou greatness, die man se greatness van ons drie manne. Ons elevate hom tot laat ons hy special thing het, verstaan jy? Asses man, nee man, wat, die ding is wel put together. Ek fuck met die naam. My tannie bid vir my, my tannie. Dis 'n ding wat in jou kop in my bro. Ek sing weer in my slaap en dog. Wie was hy gewees? Wie was hy gewees, my bro? Movies hier. As jy nie feel it, dan move ek hier. Sodra ek kap begin voel en sing. Worry my My tannie Cuban bid links. vir my, my pratie bid vir my. Te veel daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Dis definitief Cuban Links. Die manne praat van Cuban Links. So dis definitief Cuban Links. Maar respect. Respect. Kyk, Ethan het nie gelieg nie, my bro. Hy man het nie gelieg nie, bro. Ethan, kyk hier, my bro. Sy weet wat ek en sy oor gepraat het. Respect, bro. Sy het nie gelieg nie. My. Like sê vir my family nie te loop op een dag kan jy druk op my. Staan op die rug van my. En iemand bid vir my. My tannie bid vir my, my bratie bid vir my. Te veel dat daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family, net hulle knoppie en dan kan jy druk op my. Staan op die rug van my. Weet ook Maar hoor kom die boeta deur. Kwan, so, dan het ek my ding reg. Cuban Links is op die hoek. Ethan het sy stuk geslaan, want ek ken sy stem, ek ken Cuban se stem nou. Die boeta kom deur as Kwan. So dis ATM. Okay. Ons raam so klein bietjie. Wat is 'n banger track die, man? Te veel dat daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Like sê vir my family, net hulle knoppie en dan kan jy druk op my. Staan op die rug van my. Weet ook vriendse. Wat maak jy, man? En boeta, ek bid vir my braas. Altyd gewone, maar tyd het beter by die leer om te leef met die skaars. Tye wat ek nie geëer het vandag, tye wat ek moes gehoor het ek raas. Kyk waar het ek met my lewe gemaak. Almal die day ones is nou in 'n gat, in 'n gat. Nog 'n number, nog 'n story, nog 'n ding wat ek moet face in reality. Nog 'n tyding, nog 'n ding wat ek geleer het. Only death is fucking guaranteed. Beneficial. Wag, ATM, my bro. As dan wys ek wonder hoe die ding bymekaar gekom, want as hy moet vir my 'n song stuur met 'n bra op hom en vir Joe op hom en jy sê hier's 'n stukkie oop, maak, kyk wat kan jy doen op beide. Ek gaan threaten voel, bro. Hy is ek persoonlik. Soos as jy nou mos die ding van my gestuur het. Ek gaan gehoor het, jong. Wat moet ek nou weer maak op die naam by my, bro? Hoe gaan ek nou? Wat se direction gaan ek gaan? Die ATM, Taekwon, bro. Jy flow hulle mors af, joh. Jy flow hulle breek op die ding. Nog 'n story, nog 'n ding wat ek moet face in reality. Nog 'n tyding, nog 'n ding wat ek geleer het. Only death is fucking guaranteed. Beneficial, my gevoelens bestaan nie. The only thing that I will ever be. Funny like it was always me. People tend to put the blame on me. But it's like jou, jy moet vaskyk. Staan vas met hoe kak faces, hoe keuses, waar hoe jy place. Baie mense kan ook relate. Afstaan met my streetwise, wat ek tyd voorgee en ek replace. Hou my hart safe van 'n bitch change en ek level up. Het my toppie verloor voor ek 21. Kom geraak het so boeta, fuck anyone. Wat kom sê ek pretend to forget it, die staan op my Kyk, even die boeta praat die hard. Hy sê hy is die toppie verloor voor die 21 geraak. As ek nou reg geluister het. Die boetas gaan hier baie, my bro. Die hele man, my bro. Ek like as die ouens uit die hart uit praat. As die ouens praat uit die experience uit die lifestyle, uit wat jy deurgegaan het. Hy maak 'n number, a totally different number. Dit maak dit 'n relatable number. Voorgee en ek replace, hou my hart safe van 'n bitch change en ek level up. Het my toppie verloor voor ek 21. Kom geraak het so boeta, fuck anyone. Wat kom sê ek pretend to forget it, die staan op my staan en I don't need anyone. Wat ek dra op my rug is 'n heavy load. Nog 'n banger na die I am never done. Get to preach like this, there was never one. I'm a BY1 when I'm 20 some. Ek het 'n bar in 'n ma en boeta, ek bid vir my braas. Kom slaan hy hoek vir my, Boeta, ek bid my vir my braas. Ek het Waar, 'n hoe bar in 'n angstig. ma. Boeta, ek bid vir my braas. Ek het 'n bar in 'n ma. Hoe maak jy, man? Ek het 'n My bar in 'n tannie ma. bid vir my, my bratie bid vir my. Te veel dat daar wat ek deur moet maak, my Ai, Cuban gazie Links. bid vir my. Like sê vir my Respect. family, net hulle knoppie en dan kan jy druk op my. Staan op die rug van my. En gaan bid vir my. My tannie bid vir my, my bratie bid vir my. Te veel dat daar wat ek deur moet maak, my gazie bid vir my. Soos hy was vir jou bid vir my van Cuban Links en ATM Taekwon, my bro. Hy was a different experience. Maar ek het self sê, Jens, hy trek het my nog gelaat hela. Ja, hy boetas is talented. Cuban Links en ATM, kykie. Taekwon boetas, ja, dat is talented, bro. Het hy net nie vir my gelieg nie, my bro. Track number 6, it's called Perfect Gemaak, featuring Von Valentine en Drew Shane. Kykie, man. Kom maar, kykie, kykie. Kom ek gee gou vir julle 'n disclaimer of 'n dingetjie. Ek is baie laat op die album. Cause ek en die boeta het 'n convo gehad en hy het my geshow om te sê wie is op die album. Maar some sort of bedlakke energy fuck the whole thing up, my bro. Maar kyk, man, perfek gemaak, man, verstaan jy? Oh, julle is gitaar gebeur. Jy is so perfek gemaak vir my. En hoe jy staan met my, jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Jy is so perfek gemaak, perfek gemaak vir my. En hoe jy staan met my, van jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Ja, jy gee van my goosebumps, baby. Het ek oor van ander goose, baby. Sy gee van my goosebumps, baby. Saam met jou sien ek 'n future, baby. Hoor skool het ek my oë op jou gelê. Nie geweet dat jy dieselfde voel of dat jy my wou hê. Ek was die dik ding, ek was baie populêr, maar ek was skaam. Jy weet jy het 'n woord die dik ding gewees en jy was baie populêr, maar wie jy ook. Wie kon dit sê jy bro? I wonder wie die man, bro. Jy hoor maar, die man sê was hoërskool was hy die dik ding. Die man was heavy in die politiek in. Ja, maar bro, ken net die manne se stemme uit mekaar hier. So mense moet my nie kruisig as ek regtig nie ken wie is wie nie, my bro. Ek dink hy was Von Valentine, my bro. As ek nou 'n wild guess gaan vat of ek guess as ek het hulle Von Valentine en 'n N1 Josie gedoen. En die boeta se stem klink meer soos hy boeta. Maar hy waarom was hy boeta sê hy was 'n dik ding gewees en baie populêr op skool, bro. Kan nie meer 'n man strei nie, man. Baby, hoër skool het ek my oë op jou gelê. Nie geweet dat jy dieselfde voel of dat jy my wou hê. Ek was die dik ding, ek was baie populêr, maar ek was skaam gewees en my braas het my gedeel om het te doen. Like, yo, en nou het ons ver gekom. Ons boot het nie gesink toe al die storms kom. En die mense het nie gedink dat ons gaan oor het kom. Jong getrou, nie nog geworry oor die ouderdom. Like, yo, ons het het ver gemaak. Ons was jonk en ons het mekaar ook nog seer gemaak. En dit was moeilik, maar ons het het daarom deurgemaak. En as ek weer kon kies, dan sal ek regtig weer so maak. Jy is so perfek gemaak, perfek gemaak vir my. Okay, dis 'n ander een die. Jy verstaan vir my, en hy is wat 'n man nodig het. Jy is so perfek gemaak, perfek gemaak vir my. En hoe jy staan met my, van jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Ja, so perfek, soos die band die op my vinger. So perfek, soos 'n kaggel wat jou land brand in die winter. Weet jy hoe my hartjie brand die binne, as ons lê dan vryf ek. Maar hy is mooi gesê, so perfek soos 'n kaggel wat heel nag brand in die winter. Hy is perfek, hy dog. Hy is wat ons almal soek. Yes. En dan my crazy hoe jy twee scenario's bymekaar sit en die hoe jy dit doen. Hy is na, man. So perfek soos 'n kaggel wat heel nag in die winter brand, my bro. Ja, so perfek, soos die band die op my vinger. So perfek, soos 'n kaggel wat jou land brand in die winter. Weet jy hoe my hartjie brand die binne, as ons lê dan vryf ek saggies met my vingers oor jou stretch marks, 'cause that's art. Jammer as ek nou buite die bed praat, but God is veel beter as Picasso. Ethan, los hy ding. Los hy ding, moenie die bed, my bro, moenie, nee. Ek kan nie so, my bro, my dog gaan my hoeka gemurdered, my bro. Nou nie murder nie, maar soos my dog gaan my ook gesê, wat goed praat jy van my, joh. Los hy goed vir die in. Alweer 'n goeie daar, man. Ethan, my bro, as jou vrou die ding geluister het, ou bro. Jy weet seker so in die gorrel gegryp en gesê, wat kak loop vang jy aan. Ja, maar ek hoor wat nou wat jy sê, my bro. Jy sluit hom net daar in, jy dink ek gaan hom nie hoor nie. Ek het nou klaar gehoor, my bro. Nou is jy nou klaar in die kak aan, my bro. Maar ek gaan maar weer klip maak van die ding. Sorry, my bro, as liefde hier van my kant. As liefde hier van my kant af, my bro. Weet jy hoe my hartjie brand die binne, as ons lê dan vryf ek Nee, ek sal die klip maak. As jy op hom afkom, dan kom jy op hom af. Maar nie waar nie, I got you, nigga. Saggies met my vingers oor jou stretch marks, 'cause that's art. Jammer as ek nou buite die bed praat, but God is veel beter as Picasso. Kom hier so, laat ek jou vashou. Ek sit my hart binne in jou hande, baby girl, ek trust jou. Huh? Van toe die wêreld in my draai, baby girl, toe was jy haar vir my. Toe dinge vir my swaar kom raak, jy gedraas aan my. Jy was die lig in donker daar vir my. Enige battle wat ek face, jy dan saam beklei. Jy gestaan saam my, jy staan in my time saam my. My last number, number one is jy. Nobody's perfect, as niemand so spesiaal soos jy. En ek is klaar oortuig, baby, jy is perfek gemaak vir my te go. Jy is so perfek gemaak vir my. En hoe jy staan met my, jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Jy is so perfek gemaak vir my. En hoe jy staan met my, jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Maar kom ons luister die kleiner dinge, die boeta wat daar agter hy adlibs daar agter gooi wat ons net weg van hy. Hy is respectable, hy. En hoe jy saam met my, en jy verstaan vir my. En hy is wat 'n man nodig het. Hy wat 'n man nodig het. Jy gooi hom nog een lekker. Okay, hy was 'n trek. Mooi. Right toe mense, dis die laaste song op Hope, Faith en Success. My mense, track number 7. So, kom ons jam sommer straight into it, man. Laat ons hoor wat gaan hier aan, man. Hoe eindig die man die album af, my bro? You? Salute ja. 'n Koue maandag aan, 'n ligte wind wat weet net die hand is na. Die konvo streek aan die van ons streek aan aan die kaas. Is hier en al sy braas. Almal is welkom, my broer, kom staan net saam. Die is my jaar, my getuie sê nee, hier en kyk hier, die is my jaar. En hy dank dit vir God vir 'n nog 'n jaar. Hy bid dat God vir hom ons net met nog kan spaar. But all will happen in good faith. But sê vir goodies broer, hy het nog 'n paal. En na begin my kop te dwaal en soos ek op haar staar, besef ek dat ons almal nou na sterre staar. En ek vra of ek trip van ek sien sterre val. Ek maak 'n wens van maybe sy 'n shooting star. Ek vader, as ek 70 kom raak, maak net seker elke bra is daar. Huh? Van wat se blok sonder jou bra is daar. Hy soos geen streep. Ag, wait, gou, die lyn is actually diep, my bro. Vader, as ek 70 word, maak net seker al my braas is daar. Van hy blom sonder braas is nie na nie, my bro. Of is hy wat hy boeta gesê het? Dis maar meer as hy, man. Baby, sy 'n shooting star. Ek vader, as ek 70 kom raak, maak net seker elke bra is daar. Huh? Van wat se blok sonder jou bra is daar. Hy soos geen streep op 'n Adidas. Hy is soos die Noorden sonder laat. Oh wait, hy soos geen strepe op 'n Adidas. Okay, die comparison is great. Adidas. Hy is soos 'n lightie wat trouble begin 'n face omdat sy pa nie haas. Geplaat deur images van hoe paramedics sy toppie se lyf terugsit in die ambulance. Ek voel soos Luther Vandross, bro, ek soek my laaste dans. Bewys jou liefde aan jou tannie, hy is dalk jou laaste kans. Bro, doen dit vir jou laaste naam. Nocturnal no ba wat dag of nag, ek gaan tot laat toe staan. Maar weet net op 'n tyd was ek ook dom en dwaas. Oktober 2018, dis when I lost my pa. En hier is waar alles rondom my begin donker raak. 'n Hartjie vol pyn en wraak wat gelei het tot daar waar ek begin God bevraag. Want ek gebid en ek gevra vir genesing van kyk hoe lê my pa. En all of a sudden sing ek, jy gooi my pa. En my verhouding met die vader was vir 'n tydjie swaar. Maar soos ek oor my skouer kyk, sien ek duidelik jy was altyd daar. Soos die tyd toe my motjie saam ons baby kraam. Hoe ken hy nie die waarheid is nie? Vader, jy het gesorg vir my toe hy nie is nie. My oë kom af jy sodat daar nie meer trane is nie. Standing ovation, men wat die doen, laat ek gou praat van Diddy. Ag, wait gou, wait gou, wait gou, wait gou, voor ons verder luister. Die man kan mening skryf, my bro. Die way die boeta die rhymes by mekaar sit, sonder dat dit soos offbeat is en sonder dat dit random goed is wat gesê word, is great, my bro. Nee, no joke, my bro. Hoe ken hy nie die waarheid is nie? Vader, jy het gesorg vir my toe hy nie is nie. My oë kom af jy sodat daar nie meer trane is nie. Standing ovation, men wat jy doen, laat ek gou praat van Diddy. Vader, jy is die greatest. Jy het gemaak dat die gebou in 19 Lodewijk Place ook nou my huis is. Jy het gemaak dat ek kontrol met 'n vrou wat ek 10 jaar gedate het. Vanaf Tefco se vloer met 'n nuwe ryding. Elke lightie in my hood is motivated. En hy alleen vir my is motivation. You can achieve if you believe in that right there is vir elke breinkind. Vir elke breinkind, vir elke breinkind. Salute ja. Wag, wait gou. Ek is ook 'n strong believer in wat die man sê. Daai wat hy wys van if you can believe it, nee, dan kan jy dit achieve. As 'n mindset ding, verstaan jy? As jy kan jou brein laat glo dat, ja man, ek gaan die ding kan doen, dan gaan jou brein gaan outomaties jou body in 'n way en laat werk. Dat jy dit net moet achieve, man. Verstaan jy wat ek sê? So as jy dit gaan glo, dan gaan dit gebeur, my bro. Maar jy kan nie 'n ding glo en dan doen jy fokol aan die saakie, dan is dit soos jy is besig om gat te vat, verstaan jy? Dit werk nie soos hy nie. Salute ja. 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 Ah? Best. Right, mense. Hy was die album gewees. Hope, Faith, Success van Ethan Stols, my mense. If you fuck with this album, make sure to go over to my description. En dan gaan check julle die album uit, my mense. And if you guys are done there, né, make sure to subscribe, leave a like and definitely, my mense, turn on that post notifications. We on the road to 2000 subscribers. En julle ken al hoe gaan die sinne, my mense. So die was 'n album van Ethan Stols. Great album. Ek gee jou flowers, my bro. Dit is 'n great album. Kyk hier, daar's net een number. Die song, soos die spesifieke song wat ek nou laaste gedoen het, is nie dieselfde dag wat ek die album gedoen het, jy verstaan nie. So kom ek gee julle gaan ook by the way daai agterkom, want ek het seker ek weet nie waar ek dit aangaan nie, maar julle gaan agterkom. Maar anyway, my mense, laat ek hier nog baie praat, die mense. Let me get out of here, man. Laat ek hier vir my uitgooi, man. So mense, I'm gone and we gone and let's get it, my mense. I was op Vriende X, the place to fucking be, my mense. En julle weet mos al hoe gaan hy storie. I'm out, scary. Boom! Hou feitlik, wat? Ja nee, ja nee, ja nee. En kyk hier, wag, nog 'n ding. Ek wil nie weer album reactions doen nie, man. Ek wil nie weer album reactions doen nie, man. Dit vat baie tyd van my af, man. So ek dink ek gaan nie weer album reactions doen nie, my mense. Dis teen my laaste album reactions. Dis teen my laaste album reaction hier, so wat ek nou gaan hier so neersit vir julle, verstaan nie. Dit sê jy nie Medusa van Luda is 'n album drop, wat is dit soos? Is hy?